Heer, ek wil aansluit by Tannie Jess. Dankie vir u groot liefde en u groot genade vanmôre. Dankie vir die krag en die kosbaarheid van u woord en dankie vir die onbeskryflike voorreg om vanmôre weer hier te kan by mekaar kom as 'n gemeente. As 'n groep mense wat u liefhet, Here. Dankie. Dankie, dankie dat niemand van ons in hierdie rustyd weggeval het of skade gelei het nie. Dankie dat u vir ons bewaar het. En dankie dat u vir ons sal vashou tot die einde toe. Here, dankie dat u ons daardie belofte gee. U sal die werk voltooi wat u begin het. En ons sê vir u dankie daarvoor. Seën ons nou vanmôre en vou ons toe in u kosbare bloed. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Amen. Wat 'n vreugde om terug te wees by mekaar in die huis van die Here, soos ons dit as 'n groot voorreg beskou, dat ons weer by mekaar kan kom om ook saam te kyk na die woord van die Here. Ek het daar agter op die tafel, het ek so 10 van hierdie boekies neergesit, The Gospel of Jesus Christ, dis geskryf deur Paul Washer. Die van julle wat Paul Washer ken, hy is een van die stemme in Amerika, wat die afvallige kerk in Amerika besig is om terug te bring na die pad toe. En as jy deur hierdie boekie gewerk het, dan weet jy presies wat is die evangelie van redding. Daar is niks snaaks in die boekie nie, dis die suiwer evangelie. So vat een per gesin en as daar nog kort, as ek weer in die stad is, sal ek weer van hulle kry. En ek gaan ook binnenkort by Jan Harm so 1000 traktaatjies bestel, die weg na God, en ons gaan hulle hier achter op die tafel sit, so dat jylle kan uitgee, soos wat jylle gaan. So elke sondag, as jy traktaatjies wil hê, vat 'n pakkie en vir die week, gee dit uit, waar ook al jy kom, en waar ook al jy is, dat ons die evangelie van redding, so vinnig en so ver as moontlik kan versprei, in hierdie tyd waarin ons leef. Goed, vriende, ons het, agteens, wil jy nie net vir my, hierdie lig in die hand sit nie, want ek net kan sien wat jy aangaan, ek is ook nog nie meer 30 nie, weet. Ons het begin, 2 weke voordat ons gesluit het vir die rustyd, het ek gepraat oor die thema maak los van die wêreld, en ek het vir ons gesê, God is besig om ons los te maak van die wêreld. Nou vriende, dis 'n geestelike beginsel, wat ons moet verstaan. Of ek en jy gaan ons self losmaak van hierdie wêreld, of God gaan ons losmaak van hierdie wêreld, en dit gaan 'n pynlike proses wees, so ons het 'n keuse. Of ek en jy draai vrywillig ons rug op hierdie wêreld, of God gaan jou loskeer, en hy sal het doen op enige manier, want hy is ontsettend lief vir ons, en hy sal jou deur 'n siekbed sit, hy sal jou deur trauma sit, hy sal enig iets gebruik, om jou los te skeer van hierdie wêreld, want sy woord is baie duidelik, moenie die wêreld lief hê, of die dinge wat in die wêreld is nie. Dit was nou daar die boodskap wat ons na gekyk het, maar toe het ons vir mekaar gesê, maar as ek losmaak van die wêreld, moet ek myself vasmaak aan iets, ek kan nie ronddryf nie, en toe het ons gesê, maak jouself vas aan die koninkryk van God, en ons eerste gedeelte in daardie verband was, word gereinig, wanneer ons in die koninkryk inkom, en wanneer ons ons vasmaak aan die koninkryk van God, moet daar noodwendig 'n reinigingsproses plaasvind, en ons het gesien, ons moet gereinig word, van ons eie planne, en ons eie ambisies, en ons eie ideale. Want weet jy wat is interessant, dit wat ons dink is die beste vir ons, as jy nou op die, aan die einde van jou lewe kom en jy het nie na God geluister nie, dan kyk jy terug en sê, hy was nie die beste keuse gewees nie. Ek het gedink is die beste keuse, maar dis nie die beste keuse gewees nie. So ons moet loskom van ons eie planne, ons moet loskom van die wêreld. Ons het gesê, ons moet gereinig word van die wêreld. Dit beteken ek moet my loskeer uit die wêreld nie, dit beteken God moet die wêreld uit my uithaal. Dit is 'n ander proses, en ons het daarna gekyk, en dan het ons gesê, God moet my reinig van my hoogmoed, en ons gaan vanmôre miskien net weer 'n bietjie daaraan raak ook, want dis ons probleem, God kan ons nie maksimaal gebruik nie, want ons eie ego staan in die pad, en God moet ons reinig daarvan, en hy moet het uit ons uithaal, totdat ons nederige werktuie kan word in die hand van die meester. Vanmôre gaan ons aan, en vanmôre wil ek gesels oor die thema, word 'n werker in die koninkryk van God. En dis hoekom ek sê, ons sal moet loskom van ons hoogmoed, want die meeste van ons wil hê, iemand moet vir ons werk, ons wil nie die werker wees nie. En dis natuurlik, dis deel van ons menslike natuur.
ons wil nie die eenvoudige arbeider wees nie. Ons wil daarom ietsie wees, en een beheer wees, een bestuurder of een of ander ietsie groots. En dan kom ons in die koninkryk van God, en ons sien in die koninkryk van God werk het glad nie soos in die wereld nie. God sê vir ons in sy koninkryk, word een dienstneg, word een werker, word een arbeider. En baie mense mis die koninkryk van God, want hierdie is vir hulle, soos ons in Engels sê, a bridge too far. Om net een eenvoudige werker te wees in die koninkryk van God. Nee, dit kan nie wees nie. So kom ons begin daar oor gesels, wanneer ons by wedergeboorte uitgekom het, en God het ons geroep om vir hom iets te doen, dis nie net een kaartjie op pad hemel toe nie, dis een oproep na die frontlinies van die geveg. Die oomblik wanneer iemand by die kruis uitkniel en sê, Here, hier is my hart, hier is my lewe, hier is my wese, is daar die persoon onmiddellik in die frontlinies van die geveg in die koninkryk van God. Nou wil ek vanmôre vir jou vra, weet die Satan wat is jou naam? Weet hy wie is jy? Jy sien ons gelees daar in Korintiërs, dat daar die demone wat uit die sewe seuns van Skewa uitgekom het, vir daar die manne gesê het, ons ken vir Jesus, en ons weet van Paulus, maar wie is julle? Jy sien een bloedgewaste kind van die Here, wat besig is met die werk van God, en wat een eenvoudige diensknegt geword het, een eenvoudige arbeider, en in eenvoud doen wat God wil hê, hy of sy moet doen, die duivel weet van jou, ken jou naam, want jy krap in sy koninkryk, en jy is vir hom een irritasie en een probleem. So dis die eerste vraag wat ek vanmôre wil vra, weet die koninkryk van die duisternis, wie is jy? Weet hulle van die werk wat jy doen, in die koninkryk van God? So wanneer ons by die kruis uitkom, en ons word deel van die koninkryk van God, is dit een inlywing van nog een soldaat, nog een visser van mense, nog een arbeider in die oes, nog een werker in die wingerd. Jy sien in die weste, in die kerk het, ons het heeltemal verkeerd omgehaad. Mense het gedink, as hulle by die kerk aankom, dan moet die kerk vir hulle iets doen, en die kerk moet vir hulle iets bied, en hulle wil die beste hê, en het moet een show wees, en het moet sagte sitplekke wees, en het moet een wonderlike geestelike ervaring wees, want die kerk moet iets vir my gee. Nee, vriende, dis nie die Nuwe Testament nie. Wanneer ek by die kruis uitkom, en ek word deel van die koninkryk van God, verwag God iets van my. Hy het klaar die prijs betaal. Nou soek hy ons toewijding en ons arbeid en ons dienstneg wees en ons nederige levenslange toewijding tot sy koninkryk. En baie mense hou nie van daar die deel van die evangelie nie, hulle skop daar teen en sê nee, kan nie so wees nie. As ek een kind van die Here moet wees en as ek God wil volg, gaan die Here my moet seën. En ek gaan moet alles kry wat ek wil hê, en ek moet nooit siek word nie, my kinders moet net gezond wees, en hulle goed moet uitwerk, anders dan gaan ek hierdie God nie volg nie, en ek gaan hom nie dien nie. En daarom mis baie mense die koninkryk, want het is net te eenvoudig vir hulle. En hulle dink God het hulle nie lief nie, want hy doen nie dinge vir hulle nie. Maar dis nie wat vir ons in die Nuwe Testament geleer word nie. Nee, my en jou wandel saam met die koning, word een lewe van aanbidding, luister mooi na, in aksie. Met ander woorde, ons aanbidding is nie net om saam te kom in een kerk en om te aanbid soos vanmôre nie, dis een deel daarvan, maar die rest van ons aanbidding is ons aksies. Dit wat ons doen in die wingerd van die koning, hoe ons gawes uitleef, en hoe ons doen wat God ons voorgeroep het, en wanneer ons daar die traktaatjie in iemand se hand sit en sê, weet jy wat, lees hierdie, wanneer ek iemand bemoedig, of wanneer ek iemand uitnooi, wanneer ek daar geld oorbetaal vir Godse sendingwerk, wanneer ek geld in Godse koninkryk deponeer, dis aksie, dis deel van my ding. Nie omdat ons gered wil word nie,
Ons doen nie hierdie dinge omdat ons gered wil word nie, ons is klaar gered. Maar omdat ons wil, hoekom? Want een liefdevolle koning het in my plek gesterwe en die ewigheid sal nooit lang genoeg wees om vir hom dankie te sê nie. En daarom sal ek hierdie kort tydjie, 40, 50, 60 jaar, hoe lang ek ook al saam met hom sal gaan wandel, absoluut aan sy voete neerwerp en sê, Here, hier is ek, gebruik my, soos dit goed is in die oë, ek is die dienskneg, waar wil jy my in stuur, wat wil jy doen? Wat gaan jy vir my doen nie? Jy kla alles vir my gedoen wat belangrik is. Wat kan ek vir jy doen? Waar kan ek vir jy inval? Wat verwag jy van my? Word een werker. Word een arbeider. Gaan laag op jou knie. Begin heel onder in die koninkryk van God. Dis ons heilandse woorde gewees. Die van julle wat groot wil wees onder julle, moet mekaar se dienstneg word. Anders is in die wereld, nie waar nie, nee. Heeltemal anders. Vrienden, baie mense kom in die koninkryk in, maar hulle verstaan dit nie reg nie. Daarom verval hulle in vorm godsdienst en hulle gaan maar net aan met hulle levens, kom sy nou dan in die kerk en ons allemaal moet toch een kerk hê, weet, soos ons altyd sê, iemand moet my toch begrawe en iemand moet die kinders en die kleinkinders doop, ons moet een kerk en een dominee hê. En nee, vrienden, die koninkryk volgens die Nieuwe Testament werk nie so nie. Ek word deel van die koninkryk en die gemeente is die plek waar ek my werk doen. Dis die enginekamer van die evangelie. En van daar af stuur God uit sendelinge en dokters en wat ook al in die wereld in om te gaan werk vir hom. Van die plaaslike gemeente af word mense uitgestuur om die werk van die koninkryk te doen. Dit is nie maar net een plek waar ek gedoop word en begrawe word nie. Dit is my geestelike tuiste. Dit is die centrale basis van die geestelike geveg, is hierdie gebouw, is hierdie gemeente. Dit is precies wat Frans hulle vanmôre gesê het. Nie die gemeente vlakheid nie. Nie dinge, dit is net een kerk. Dit is nou, dan is een keer in 3 maanden dan by die kerk uitkom, wat hulle my gezicht sien. Die koninkryk van God vereis dat jy 'n werker word. En 'n werker is, die Engels het 'n mooi woord, hulle is ge-engage, hulle is deel van die geveg, hulle is hier, sondagochtend is ons hier, hoekom is ons hier? Want ons moet petrol kry, ons moet mekaar bemoedig, ons moet mekaar toewy, ons, hoekom? Want die week wat voorlê, gaan ons uit en ons gaan die werk doen. En ons het krag nodig om dit te kan doen. As jy werklik deel geword het van die koninkryk van God, kom ek gee dit net gou vir jou, sal die volgende kenmerke in jou lewe teenwoordig wees. Hier is miskien dalk nie vir iemand vanmôre in hierdie gebou nie, maar is dalk vir iemand wat na hierdie later gaan luister op ons kanaal. Jy sal nie woorde hê om jou dankbaarheid teenoor God te kan beskryf, dat hy jou siel uit genade gered het nie. Dit is die heel eerste kenmerk van 'n bloedgewaste, betrokke kind van die Here, is 'n dankbare gees. Here, u skuld my niks. Ek is net so dankbaar dat u my nie oorgesien het nie. Maar dat u in u genade uitgereik het na my. En dat u my uitgetrek het uit die kuil van vernietiging. En dat u my voete geplaas het op die rots. Here, ek is so dankbaar. Ek het gisteraand gelees daar in Jesaja, toe God vir Hiskia nog 15 jaar by sy lewe voeg, julle kan gaan kyk daar, Jesaja 39, en sy gebed aan die Here, sy dankbare gebed, en hy sê daar, u het my opgetrek uit die kuil van vernietiging. Is nie ek en jy wat goed is nie? Dankbaarheid. Jy sal 'n plek soek om te begin ywer in sy koninkryk. As jy 'n bloedgewaste kind van die Here is, sal jy iets soek om te doen. Al is dit net om in jou binnekamer in te tree vir die werk van die Here en vir verlore siele, maar jou hande sal iets soek om te doen vir die koning. Jy sal 'n las vir verlore siele hê. Jy sal nie jou neus uit sy woord kan hou nie, en jy sal nie kan wag om die teenwoordigheid van die kinders van die Here te wees nie. Jou lewe sal skoon kom van sonde, jou begeerte sal na heiligheid wees, jy sal die stem van die gees van die Here begin hoor, en die woord van God sal vir jou siel die brood van die lewe word. Dis helemaal iets anders as
zondag kerk te komen, want ik moet een boksie tik. Ik was daar aan mijn slag in die kerk. Dan zal jij sy wil begin soek, en al hoe meer jou eie dwaase en selfsugtige plannen en ambities verlaat, om sy wil te doen en hom te volgen. En hoe ouder jy word, hoe meer zal jij soos die heiland begin lyk, en hoe groter zal jou vrede word. Dis een bloedgewaste kind van die Here se lewe. Dis nie een godsdienstige nie. Dis een bloedgewaste kind van die Here wat bezig is in die koninkryk van die Here. Matteus 7 vers 13 en 14, julle ken dit baie goed, gaan in deur die nou poort, ek gaan nie daar die twee verse lees nie. Vers 21 is vir my belangrik. Matteus 7 vers 21. Nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal in die koninkryk van die hemel ingaan nie, maar hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. En wat is die wil van God? Dat ek en jy diensknegte van hom sal wees. Net diensknegte. Niks anders nie. Net lae eenvoudige arbeiders in sy koninkryk. En daardie sê ek nie dat jy moet nou slechte beeld oor jouself kry nie, asseblief. Jy is deel van die grootste koninkryk in die heelal, maar God wil hy ons moet onderwees in sy koninkryk. Daar gaan 'n dag kom wat hy ons gaan oplig en ons gaan verheerlik, en dan sal ons sy glorie deel. Maar ons is nog nie daar nie. Nou wil hy hê ons moet laag op die grond voor hom wees en net sy diensknegte wees, soos wat die engele net sy diensknegte is. Engele het nie hoogmoed in hulle self nie, anders was hulle lank al uit die hemel geskop soos die demone. Hulle weet, al is hulle sulke magtige wesens, hulle weet, hulle is net eenvoudige diensknegte in die werk van die koning. Hulle weet het, en hulle behou hulle posisies daar. En as ons sien in die Bybel, as enige persoon voor hulle wou neerval en hulle wou aanbid, het hulle gesê, moenie my aanbid nie. Dadelik het hulle dit gestop. Hoekom? Want ek sien die koning nie, ek is net 'n arbeider. Dis ons gesindheid in die koninkryk. Here, wat kan ek vir u doen? Waar kan ek werksaam wees in u wingerd? Miskien sal iemand vanmôre sê, ek 'n arbeider, ek 'n werker. Nee, daar is nie 'n manier nie. Ek is te belangrik, ek is te groot. Weet jy wie ek is? Wel, ongelukkig is dit hoe die koninkryk werk. Hier op hierdie aarde is ek en jy, wanneer ons bloed gewas is, net werkers. Johannes 12 vers 24, as die koringkorrel nie in die grond val en sterf nie, kan hy of sy nie vrugte dra nie. Wie sy lewe lief het, of wie sy lewe as kosbaar ag, of wie groot ding van homself, kan een mens ook so sê, sal dit verloor. Maar wie sy lewe haat in hierdie wêreld, sal dit bewaar vir die ewige lewe. Ons vind in Markus 10 hierdie tragiese verhaal, julle ken dit, vanaf vers 21, hierdie ryk jong man, die Here Jesus het hom aangekyk en hom lief gekry en vir hom gesê, een ding kom jy kort, gaan verkoop alles wat jy het, gee dit aan die armes, jy sal 'n skat in die hemel hê, kom dan hier, neem jou kruis op en volg my. Met ander woorde, raak ontslaaf van al jou bagasie, alles wat jy dink belangrik is, en kom word net 'n arbeider in my diens. Kom volg my net. Maar soos ons weet, dit was vir hom net te veel. Hy kon nie daardie sprong maak nie, hy kon nie daardie stappie neem nie. En nadat hy omgedraaid en weggestap het, vra die disciples die Here Jesus uit aangaande hierdie snaakse incident wat nou net hier plaasgevind het. En vanaf vers 29 tot 30 en 31 sê hy vir sy disciples iets wat die ryk jong man toe nou nie meer kan hoor nie, want hy klaar weggeloop. Hy sê vir hulle, ek sê vir julle, daar is niemand wat huis of broers of susters of vader of moeder of vrou of kinders of grond ter wille van my en die evangelie verlaat het nie. Met ander woorde, net 'n arbeider geword het nie. Of hy ontvang nou in hierdie tyd 100 maal soveel huise en broers en susters, moeders en kinders en grond, saam met vervolginge en in die eeuw wat kom, die ewige lewe, maar baie wat eerste is, sal laaste wees, en die wat laaste is, eerste. Omgedraai. En die ryk jong man het nie daardie woorde gehoor nie, want hy het nie meer belang gestel nie. Maar die wat onder begin, sê, Here, hier is ek,
maak my net 'n diensknegt. Dat ek net 'n lae diensknegt wees in die koninkryk. Ek soek geen eer van mense nie. Ek soek geen prys nie. Ek soek niks nie. Al wat ek vra is, gee net vir my 'n hoekie van die wingerd waar ek kan werk. Waar ek vir u iets kan doen. Al wat ek wil hê. Al wat ek wil wees. Ek wil net 'n diensknegt wees. Dis al. Vriende, ek is eerder nou laaste. En een dag staan ek bietjie vorentoe in die ry. Aan Ek sal liewerste nou heel agter staan en niks wees nie. En een dag iets wees. Waar lê jy vanmôre in jou toewyding aan die Here? Wil jy iets wees? Verloor dit man, kry dit uit jou uit. Raak niks voor die koning. Dan kan hy jou optel en hy kan jou gebruik en hy kan van jou iets maak. Ek wil hê julle moet saam met my blaai na Romeine hoofstuk 12, want dis die gedeelte waaruit ons gesels het van die begin af wat ons gepraat het oor hierdie tema. So gaan gou na Romeine hoofstuk 12. In die eerste 3 verse het Paulus ons nou vermaan om onsself toe te wy aan die Here, nie gelykvormig te word aan hierdie wêreld nie. Nie te veel van onsself te dink nie, los te kom van ons hoogmoed, soos wat ons gesien het in die vorige boodskappe. En dan kom hy vanaf vers 4 tot vers 8, Paulus, en hy sê die volgende: Want soos ons in een liggaam baie lede het, en die lede nie almal dieselfde werking het nie, so is ons almal saam een liggaam in Christus, en elkeen afsonderlik lede van mekaar. En ons besit genadegawes wat verskil volgens die genade wat aan ons gegee is. Is dit profesie na die maat van die geloof of bediening in die werk van bediening of wie leer in die lering of wie vermaan in die vermaaning, wie uitdeel in opregtheid, wie 'n voorganger is met ywer, wie barmhartigheid bewys met blymoedigheid. En hy praat hier van die liggaam van Christus. En hy sê vir ons, as jy jou nou losgemaak het van die wêreld, jou rug op die wêreld gedraai en jy het jouself aan God toegewy en hy het jou gereinig van jou eie planne, jou eie ideale, jou eie ambisies en uit die wêreld uit jou uitgehaal en jou hoogmoed uit jou uitgehaal, dan word jy 'n werker in die liggaam van Christus en so vervul jy jou bediening en jy vervul die wil van God in jou lewe. Nou dit kan wees in 'n plaaslike gemeente soos hierdie waar jy volgens jou gawe dit doen wat God van jou vra om te doen. Dit kan wees dat God vir jou 'n bediening gee buite die gemeente. Party mense het 'n evangelisasie bediening buite die gemeente. Party mense het 'n evangelisasie bediening aanlyn. Ander mense is mense wat groepe het op hulle WhatsApps en hulle bemoedig mense, versprei die evangelie op daardie manier. Ander mense is in hulle plaaslike omgewing, het hulle 'n selgroepie begin en hulle is daar besig met mense wat behoeftig is. Dit maak nie saak nie. Dis deel van die werk van die liggaam van Christus. En dis wat Paulus sê. Jy kan nie net loskom van die wêreld en in die koninkryk inkom en dan net sit nie. Want dis nie die doel van die koninkryk nie. Dis nie die doel waarom God jou gered het nie. Jy's te kosbaar. Daar's te veel talent in jou, daar's te veel potensiaal in jou. God wil jou gebruik. Jy moet 'n werker word. Maar moenie iemand of iets probeer wees nie. Moenie probeer om groot te wees nie. Wees net 'n werker. Want ek en jy is nie groot nie. Net hy is groot. En wanneer ons laag word, wanneer ons niks word voor hom nie, dan kan hy sy naam verheerlik deur ons niks wees nie. Sien alle werker, eenvoudige arbeider, want net doen wat die koning vir jou sê, bid vir daai persoon, kontak daai persoon, nooi daai persoon uit, gee traktaatjies vir die persoon, betaal in, verander jou finansiële struktuur, ek het geld nodig, luister na die stem van die Here, net 'n arbeider. Word en wees net 'n werker. Wees deel van 'n plaaslike gemeente soos hierdie,
En laat God jou gebruik in hier die gemeente, maar ook buiten die gemeente, soos wat hij goed denkt en waarna toe hy jou leid. Maar moet niet iets wil wees nie, en moet niet beloning verwacht nie, want is nie nou al ons tijd voor beloning nie. Doe net wat God voor jou vra om te doen, zonder om eer en dank en lof van mensen te verwachten. Wees net een werker, en laat God jou gebruik, en een dag zal hij jou beloon op zijn eigen wonderlijke manier. Zal jij en ek zo eenvoudig en zo nederig kan wees, om net een werker te kan wees in die koninkrijk van die Heere? Ek wil net dit sê. Toe die evangelie op Pinksterdag begin hardloop en die gemeente, die plaaslike gemeentes begin ontstaan, was dit nie, dit was nie soos ons vandag kerk ken nie. By mekaar kom plek waar mense, dikwels gebeur dit, mense kom kerk toe om te kyk, hoe gaan het met die en hoe gaan het met die en hoe trek die en aan, hoe trek die en aan, jy weet, dit is hier amper hierdie sociale gebeurtenis waar ons mekaar meet en kyk waar is ons en glad nie. Dit was een by mekaar kom plek van werkers, werkerbye in die koninkryk van die Here. En hulle het by mekaar gekom om die meester te aanbid, mekaar te bemoedig, raad uit te ruil en dan in die wereld ingegaan en vir die volgende week werkerbye te wees in die koninkryk van die koning. Dit was die plaaslike gemeente in Handelinge. Mag dit in ons gemeente ook so wees dat hierdie by mekaar kom op 'n sonndagoggend vir elkeen van ons net by mekaar kom sal wees van werkers. Dat ons mekaar sal bemoedig en mekaar sal versterk, inligting sal uitruil en dat ons dan van hier af weer uitbeweeg in die wingerd van die koning in. En dat ons soos Paulus sal word 'n doulos, 'n liefdesslaaf. Lukas 19 vers 29. En toe hy na by Betfage in Betanië kom, by die berg waar die Olyfberg genoem word, het hy twee disippels uitgestuur en vir hulle gesê, gaan in die dorp reg voor julle en as julle daar inkom, sal julle 'n eselsvul vind wat vastgemaak is waar geen mens ooit op gesit het nie. Maak hom los en bring hom. En as iemand julle vra, waarom maak julle hom los? Moet julle vir hom sê, die Here het hom nodig. En die wat gestuur was, gaan toe en vind dit soos hy aan hulle gesê het, en terwyl hulle die vul losmaak, sê die eienaars, waarom maak julle die vul los? En hulle antwoord, die Here het hom nodig. Die Here het jou nodig. Hy wil deur jou werk. Die Here het jou talente nodig, jou geld, jou voertuie, jou huis somtyds. God het dit nodig. Het jy dit al vir hom gegee? En het jy teruggestaan en gesê, Here, niks vir my nie. Nie hierdie kant van die graf nie. Niks vir my nie. Maak my net 'n arbeider. Gebruik my. Spend me, Lord, for your kingdom. Gebruik my tot u heerlikheid en tot u glorie. Dis die gesindheid van 'n bloedgewaste koningskind. Nie ek nie, Here. U en u werk. Wat wil u hê moet ek doen? Die kerk in die Weste het 'n verskriklike baba mentaliteit opgebou. Ek. Wat gaan u vir my doen? Niks. Ek het alles klaar vir jou gedoen. Nou wil ek hê jy moet vir my doen. En natuurlik, as ons in die nood is en ons bid, sal hy ons help. Ja. Maar soms doen hy nie, want hy wil ons juis deur 'n ontwikkelingsproses het. Hoekom? Want hy wil jou gebruik. Want het gaan nie oor hier en nou nie. Gaan nie oor hierdie lewe nie. Josh vraag my in hierdie week, oom, wat is dan die doel van die lewe? Ek sê vir my, is net een rede hoekom God ons hier geplaas het. En dit is om ons voor te berei vir die ewigheid wat wag. Dus hoekom jy hier is vir hierdie 70 of 80 jaar, sodat jy voorbereid kan word vir dit wat kom. Nie sodat jy en ek groot kan word en ons eie koninkryke kan bou nie, sodat ons kan in lyn kom met sy koninkryk en arbeiders, diensknegte kan word in sy koninkryk, sodat ons kan reg kom
vir die ewigheid. Jy kom kaal in, jy gaan kaal uit, en tussenin sit net die koninkryk. Dis die gesindheid van die bloedgewaste kind van die Here. Kaal in, kaal uit, tussenin net die koninkryk. Niks vir myself nie, niks glorie nie, niks beloning nie, net dit wat u deur my wil doen. Eendag sal u my beloon, wanneer ek 'n mede-erfgenaam van u sal wees, wanneer u terugkom. Ek haas my klaar, ontdek jou gawes, werk in jou sterkpunte. Ek beloof dat ons hierdie jaar, met COVID was dit nou 'n bietjie moeilik, ek glo dit sal hierdie jaar rustiger wees, ons sal 'n gawes werk van hierdie jaar hê, en as daar 'n behoefte is, sal ons twee keer dit doen. Maar ontdek jou gawe, en dien God in daardie gawe. Wees 'n diensknegt in lyn met dit wat God jou mee geseën het en die gawe wat hy vir jou gegee het. En wees net 'n eenvoudige werker. Ek sluit af. Ek wil vir jou 'n gedig lees. Engelse gedig. Dit som op wat ek vanmôre gesê het. Luister net na hierdie gedig. Master, Where shall I work for thee today, as my love flowed warm and free? He showed me a little spot and said, tend that for me. Then my answer came, oh no, not that little spot. No, no one will ever see, no matter how hard I work and how well my work is done. Not that little spot for me. Then the voice of my master came, ah, little one, search that heart of thine. Nazareth was just a little spot, and so was Galilee. Die Here Jesus het nie gekom en in Rome gebore geword nie. Hy was gebore aan die weggooi kant van die Romeinse Ryk, in 'n klein plekkie, Bethlehem Juda. En hy het groot geword in 'n onbekende plekkie met die naam van Nazareth. En hy was die redder van die wêreld. Kan jy daai klein plekkie wat hy vir jou wys, sal jy 'n arbeider wees daar en dit getrou doen vir die volgende 40 jaar? Dan sal jy eendag die woorde hoor. Mooi so. Goeie en getroue, wat? Diensknegt. Want dis wat ons is. Ons is nie konings nie. Ons is nie prinse en prinsesse nie. Ons is diensknegte. Wanneer ons aan die ander kant kom, dan sal ons saam met hom regeer as konings. Maar hier, we are servants. Sal jy jou plekkie kry en vir hom sê, Here, al is dit 'n klein, eenvoudige werkie, ek sal dit getrou doen tot u kom. Want dis al wat ek wil wees. Weet jy wat is die probleem met ons samelewing vandag? Almal wil 'n baas wees. Almal wil iets wees. Almal wat wil kan opstamp met die ander. Bim, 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 soos dit bokke. En die koninkryk vra die koning ons om iets te doen. Word niks. En ek sal jou beloon. Doe net wat ek vir jou sê. Al lyk het vir jou soos tydmors. Doe net wat ek van jou vra. Sal jy jouself toewy as 'n werker? Kom ek bid vir ons, Here. Ons mis so u plan in u koninkryk. Ons het sulke groot ideale en planne, Here, dis deel van ons van die sondeval in ons, Here, dat ons almal wil regeer en ons wil konings wees en ons wil baase wees en u wil hê ons moet niks word nie. Maar eendag sal u ons beloon en dan sal ons saam met u in heerlikheid regeer. Gee vir ons die genade, Here, om net diensknegte te word in u koninkryk. En ek weet u sal ons beloon want u het beloof dat u dit sal doen. Daarom, Here, wie ook al sy werk doen in die koninkryk, van die wat hier sit en die wat gaan luister na hierdie boodskap, miskien is dit iemand wat wie se bediening net in die binnenkamer is, daardie persoon bid net, niemand weet daarvan, behalwe u en miskien daardie persoon se eggenoot nie, maar u sal daardie persoon beloon, die dag as u verskyn.
Help ons om net getrou te wees in dit wat U van ons vra om te doen. Ons vra dit net in Jesus se naam. Amen. Mag die Here U seën hierdie jaar. As ons elkeen ons werksplekkie kry in sy wingerd en getrou doen wat die meester van ons vra. Baie dankie.